Johannes 17 vers 5. En nou, Vader, verheerlik my by U self met die heerlikheid wat ek by U gehad het voordat die wêreld was. Is jy al ontwaak in jou Christusbewustheid? Verstaan jy jou wedergeboorte uit water en uit gees? Het jy al beleef die besoek van Jesus aan jou as die doper met die Heilige Gees en met vuur? Het jy ervaar toe jy deur diep waters van beproewing gegaan het, dat dit jou nie oorweldig het nie? Toe jy deur die vuur van loutering gegaan het, het dit jou nie geskroei nie? Toe jy deur die vallei van die doodskaduwee beweeg het, was sy hand op jou en sy gees het jou in die volle waarheid gelei, van dood na lewe. Moenie jouself sien in die aardse toestand waar jy jouself bevind. Nee, sien jouself waar Vader jou sien, in Christus verborge. Jou heerlikheid wat jy nog altyd by die Vader gehad het van voor die grondlegging van die aarde, is dat jy van altyd af verborge is saam met Christus in God.